En vandag is die tema paradys, seëninge. En ek hoop regtig dat jy hierdie jaar goed nuut sal sien. Want die groot gevaar in Christendom is dat ons ophou leer. Ons is nie 'n leerbare gees nie. En ons was kinders toe ons in die begin geleer het. Jy's 'n groot mens nou. Toe het jy gekar bestuur, almal was bang vir jou. Nou vandag ry jy goed kar want jy het goed geleer bestuur. Maar jy moes eers 'n paar klasse geneem het. Jy in Dubai kom met jy 14 neem. Jy help nie vir almal nie, maar kan vir jou dalk help. Okay. Goed, die vers vandag is dit. Paulus, ons is met sy brief uit Efesiërs besig. En Paulus is 'n goeie voorbeeld van alles, want hy was 'n Jood. Hy was 'n rabbi gewees. Hy het die kerk en vir Christus gehaat. Hy was buite hulle Stefanus doodgegooi het en ek sê, dis goed gewees. En toe Christus om terug en ruk en toe beleef hy alles niet. Dis hoekom hy so groot invloed het, die helfte van die Nuwe Testament wel, het hy geskrywe. En Handelinge gaan ook eintlik oor sy getuienis. Hy sê, aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. Hy het ons in Christus geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. Dis soos water wat afdaal soos reën, dis die seëninge. Hy sê met al die seëninge van die wat daar in die hemel is, het hy vir jou en vir my geseën. Weet, dit moet al klaar vir jou sê, as jy daai seëninge hier het, dan is dit mos na halfpad hemel al, is dit nie so nie. So, daar is eintlik baie wat hy in die vers, in die hoofstuk noem, jy kan dit gaan lees. Ek wil vandag twee met jou deel. Dit was eers vier, toe ek het drie gemaakt, nou is daar net twee oor. Want ek wil vandag gee jy met genuine beleef. En die een is, dat jy as sy kind sal beleef, hy het jou sy kind gemaakt. Die feit dat jy sy kind is, is bloot omdat hy jou sy kind gemaakt het. En ek wil hê jy moet vandag die spesialiteit, hoe spesiaal dit is, besef. Die tweede ding, is dat hy vir die geskenk van die Heilige Gees gegee het van alles wat hy leer, en jy weet wat hy wil beseel in jou leven. Dis die twee geskenke vandag. Dat hy jou sy kind gemaakt het, en eindelijk het hy jou ook sy vader gemaakt. Hy eerst eens eindelijk half twee, en dan het hy ook vir die Heilige Gees gegee. Nou, die probleem met Bybel en vooral Paulus' briewe, dit kan weer droog wees, soos wanneer die papier sal eet sonne wyn. So ek wil hê dat ons vandag al moet inklim en die seëninge sien en beleef, soos wanneer die water swem in die see. Kyk, jy kan ons daar sit, deeltyd buitenkant in die see, kyk. Sê die boesmans het nie geswem nie, sê maar die kop is so groot, was al net gedink. Maar toe ons kom, toe kom ons van die see af en ons swem in die see. Maar dat jy in die see ingaan van hierdie liefde van God, ons het net nou gesing, die liefde van Jesus is soos die brandes van die see, is al rondom jou. Ek onthou toe ek hier gekom het 8 jaar terug, was die kerk was weet op 'n moeilike tyd gewees, ons self was moeilik, so staan net werk gehad en toe verkoop met die kliniek of koop aandele, maak nie saak he, so vir 'n klomp maande is hy nie werk gehad en nou kom jy hier na die beloofde land toe en alles is anders as wat jy dink het is. En dan as ek gaan swem in die see, dan sit ek op die touwe, jy mag nie eindelijk hier daar diep in die see, dan kyk ek so na die stad. En dan dink ek, wat maak ons nie, wat het die Here kom maak? En dan voel ek, hy is by my soos die water by my is. So ek wil hê, ons het een stranddag op een stadium, wat ons saam gaan, en as jy in die see ingaan, en sê, soos die liefde van Jesus, dit klim in jou hare, in jou ore, in jou nees, tot diep in jou adenoids, en jy proe dit in jou mond so sout, en jy voel dit, en as jy daar uitklom, dan sê jy anders te gewas, dat jy half dit vandag sal beleef. So mag jy die Here jou genade gee om hierdie twee seëninge vandag te proe. Ok, ek wil dit nie net vir julle sê nie. So, ek gaan nou by die twee seëninge kom, maar ek moet eers iets anders te vir julle sê, want ek het laas week gesê, die hele reeks gaan oor twee goed te verstaan. En die eerste een is dat ons is nou al paradys mense. Nou al. Die hemel is nou al reeds stikkies hier. Eendag gaan jy in die hemel toe, jy stap net oor in die grote hemel. Begin ook die woord doodgaan is die vir ons daar nie, jy stap oor. En ek weet as ek nou so hier neerval, en my lichaam haal nie meer asem, en my brein wil nie meer functioneer nie, dan staan hier verheerlikte lichaam op, en ek kan sien hoe hard sy julle allemaal is, en geskok is, maar ek is nou al aan die ander kant amper, verstaan julle? So, maar nou leef ek hier gedeeltelik al in die hemel. En dit geef vir my sekerheid, want ek sal altyd daar wees, maar ook sinvolheid.
Ok, eerste ding. Maar die tweede ding, wil hierdie reeks hierdie jaar vir jou sê, paradijsmense is en leef radikaal anders as die mense wat nie paradijsmense is. En voordat eintlik die Romeinse beskawing in die 300ste hele Christendom aangeneem het, was het baie duidelik geweest dat het is die verskil tussen Christen en die Christen. En toe die Europese kultuur het eintlik 'n Christelike kultuur geword. Ons weet vandag is die kerk in Europa leeg. En die Christendom is nie is gelyk aan in 'n westerse samelewing. Hy swem in die waters daarvan, maar dis nie dit nie. So, en as jy so is, Christene of paradijsmense is bekend daarvoor dat hulle anders is. Dat hulle vergewe, die ekstra mylstap, die beste mense sien, vrede navolg. Ok? En as hulle dit doen, is hulle tot seën van ander mense. As jy getrouwd is met iemand wat gelowig is, dan vergewe hulle jou. Hulle het jou lief, soos God jou lief het. Hulle stap die ekstra myl met jou, hulle sien jou soos jy kan wees, nie hoe jy is nie, soos Jesus dit gedoen het. En hierdie twee goed, denk ek, as ons vandag na die seëninge kyk, het jy die seëninge gekry om dit te kan doen. Ok, nou, nog steeds by die inleiding, ek en Susan het nou dan gefliek gekyk met die naam van Ben Hur. Maar ek wil nie sê Ben Hur, sy oupa, is bekend in die Bybel waarvoor. Daar was twee mans gewees wat Moses sy arms opgehou het toe hulle geveg het. En daar jylle, wie was die een? Aaron. Wie was die ander een? Ben Hur. Of Hur. So Ben is die seun van Hur. Dis wat die naam Bin vandaan kom, seun van Hur. Bin Laden en whatever. So Ben Hur se storie gaan oor 'n Hebreëse man wat eintlik 'n koninklik is, hy's 'n prins al, wat leef in die tyd van Jesus. En dan het hulle 'n seun aangeneem, hulle familie wat eintlik 'n tipe van 'n heiden was, het ander gelowe aangebid. Hy was dalk hy was 'n Persier eintlik as ek nou reg onthou. En hulle was baie lief voor gewees vir hom. Die storie gaan daaroor en dan sal 'n vyandskap later tussen die twee. Die een se naam is Masala en die ander een is Ben Hur. En in die proses van sy storie is Jesus ook. So 'n klein rolletjies wat hy speel, wat eintlik interessant is. En in hierdie verhaal ontmoet Ben Hur dan vir Jesus en dan sê Jesus vir hom die manier hoe jy leef, hoe Jode leef. Want onthou die Romeine het hulle toe onderdruk. Soos die Engelse wat in Suid-Afrika was, jy moes belasting betaal het ensovoorts. Toe die boere ons weggetrek, toe was die Zelote daar wat begin veg het met hulle. Dit is die Jode wat, Petrus was eintlik die diep van ook 'n Zelote geweest. Hy het ons 'n mes gehad, toe kap hy Malchus se oor af, toe Jesus hom kom haal het, sê moenie, as jy leef met die swaard, sterf jy met die swaard. So ek gaan vir julle 2-3 snitte uit die fliek wys, kort snitte. Wat ek wil hê julle moet sien, is die andersheid van Jesus. Die andersheid van Jesus. Hy was net 'n Jood geweest wat daar geleef het. Die eerste klip wil hulle ou doodgooi met klippe. Dan kom Jesus daaraan. Nou is Pilatus ook daar wat later sou verskyn en dan sê hy na die tyd, hierdie Jesus wat vir mense 'n nuwe wêreld skep, is baie gevaarliker as al hierdie zelote wat met mense oproer, sê hy. En dit is so, Christus het die wêreld oorgeneem deur Konstantyn. 'N keiser wat tot geloof gekom het, sy ma wat tot geloof gekom het, sonder slag of stoot. Maar ek wil hierdie met die andersheid sê, die radikale andersheid van Jesus. This is the poison. That man. Oh.
offers to people something more than constant compassion. This Jesus of Nazareth is more dangerous than all of the sins combined. Hoe wat sê, daai getuienis van wat hy bring, die paradys nou, is baie gevaarliker as enige oproer. Goed, ek wil hierdie vir julle wys om vir julle te sê, dat die motivering vir ons om radikaal te leef, vir jou, en radikaal anders te wees, lê in die ontvangs van die seëninge wat God vir ons gee. En hier waar ons bly, weet in die UAE is, dis 'n moslim land, so ons het 'n ongelooflike geleentheid om radikaal anders te wees. En die vraag vir jou is jy dit? En ek gaan vandag vir jou verduidelik wat God vir jou gegee het, vir jou, om met jou praat. En die vraag is, wat maak jy daarmee? Dis wat hy wil hê jy moet daarmee maak. En die rede daarvoor is, as jy die seëninge ontvang, hierdie feit dat hy jou sy kind maak, die feit dat hy vir jou die Heilige Gees gee, maak dat jy sal sien dat jy meer is wat jy moet wees. Op 'n plek is wat vir jou meer lekker is. Ons hou ons van lekker, sinvol is, maar ook vir ander mense. En eendag as jy moet oorstap, dan sal jy sê, meer kon ek nie, en minder mocht ek nie. En dis wanneer jy sal sê, jy weet, het ek 'n sinvolle lewe gelei. En dis wat Jesus wil hê ons moet sê. Nie dan soos die man aan die kruis hang, hy het 'n slegte lewe gelei, niks goeds gedoen nie, hy hang daar omdat hy 'n moordenaar is. Hy sal sê, ek het 'n verskil gemaak waar ek kan. Goed, broers en susters, die eerste is dan net hierdie twee seëninge wat ek met julle hanteer. Die eerste een is die ene, Efesiërs 1 vers 5. En sy liefde het die Vader jou bestem om deur Jesus Christus se werk aan die kruis sy kind te wees. Nou, ek dink ou moet bietjie nou verstaan, en ek wil hê ons moet vandag bietjie uit God se oog kyk na wat het actually gebeur en hoekom hy dit doen. Sy eerste probeerslag was met Adam en Eva, en hulle het hom teleurgestel, en hulle het hom seer gemaak. En wat hy met Christus kom doen het, is om 'n nuwe weg oop te maak vir alle mense, maar vir jou en vir my, en nie toe te laat dat ons so maklik soos Adam en Eva daai pad stap nie. Ons lees in Romeine 5 dat Jesus inderdaad die tweede Adam was, wat vir ons wil gesê, daar is 'n ander weg, 'n nuwe weg, en dis hoekom hy hierdie tuin van Eden kom herskep het, in die vorm van die paradys, of die mandorla. Want hy wou hê dat hy mense na hom toe trek op 'n manier, wat hulle sal verstaan wie hy is en wie hulle kan wees. Want dis in hierdie paradys in die hemel, waar die hemel en aarde mekaar geraak het, waar hy mense geskep het. En wat het Adam en Eva aan die begin beleef? God se vrede, sy liefde, sy vreugde en sy geregtigheid. Wat trouwens dieselfde woorde is as wat die Gees, die vrug van die Gees is wanneer hy in jou lewe is. Okay. Maar wat doen hulle toe? Hulle aanvaar die slang se heerskappy oor hulle lewe en nie die Vader se hulle nie. En toe kom ons skeiding tussen die twee ruimtes. En per implikasie het hulle 'n streep en 'n kruisie getrek deur die feit dat hulle God se kinders is, maar wat hulle ook gedoen het. Hulle het vir God verwerp. Hulle sy gesag verwerp. Hulle sy ruimte verwerp. Want hulle wou self God wees, self besluit hoe hulle lewe gaan lei, wat reg en verkeerd is, wat se geslag ek is en al hierdie goed wat ons vandag sien. Wou hulle gedoen het. Maar wat het God beleef? Hy beleef verwerping. Hy beleef pyn. Ek bedoel, hy het vir hulle die wonderlike plek gemaak, hulle alles gegee, en dan laat hulle self verlaai. Weet, hy sê op 'n stadium in Genesis 6 vers 6, ek is spyt, ek het die mense gemaak. Plaas ek net met die engele aangegaan het, hy is spyt gewees. En ek, toe ek die preek maak, weet dan gee die Gees my sulke blikke. En ek het onlangs het ons 'n ding gekyk, Killers, wat hierdie Jode is, wat nou die nasies uithaal wat na die tyd in Amerika gaan bly het, en dan vertel hulle pyn stories toe hulle klein was en die konsentrasiekamp maar gekom het. En jy weet, die ding is, jy in Dubai aankom is vreemd, en nou vat die polisie jou kinders weg, jy weet nie of jy hulle weer gaan sien nie. Dis daai pyn wat die Vader beleef het. Hy vat die bose sy kinders weg. Daai pyn is die pyn wat hy geleef het.
En ek wil hê jy moet dit verstaan en alle kinders van God, alle mense wat hom nie aanvaar nie, bring hulle daai spyt op hom. Bring daai pyn vir hom. Maar ten spyte daarvan, Jesus sê in Johannes 3 vers 16, hoekom het hy aarde toe gekom? Oor die liefde van die Vader. So lief het God al die mense op die wêreld gehad dat hy vir my laat kom het, sy enigste seun, sodat hulle weer hier kan wees binne in die hemel. En dit is dit wat gemaak het dat God nie opgegee het op die mense. En hy sê op 'n stadium in Hosea, ek dink 11 vers 8, ek kan dit nie oor my hart kry om die mense te vernietig nie, want my liefde vir hulle brand te sterk. En dan kom hy en hy gee vir Adam en Eva nog 'n kind. Nie dat hulle dit verdien nie, maar hy gee vir hulle Set. En Set het 'n kind wie se naam Enog is. En dan staan daar, in die tyd van Enog het die mense weer vir God aanbid. En dan begin daar weer opgewondenheid by God kom, en die mense begin sien wie hy is. In Noag se tyd gaan dit weer agteruit. En dan roep hy vir Abraham. Hy sê vir Abraham, ek sal jou God wees. Jy sal my volk wees. En ek sê vir jou, ek sit my eie lewe, sê God, op die spel, dat ek aan jou getrou sal wees. En hy sien iets kan gebeur hier, die Vader. En daar is 'n opgewondenheid. Hoekom doen hy dit? Omdat hy mense lief het, soos ouers hulle kinders lief het. En ek dink baie keer ons moet in terme van mense dink aan God. Jy weet, daar's 'n vriendskapsbank tussen mense. As jy goeie goed doen en vriende is mekaar, maar jy kan onttrekkings maak uit daai bank uit. Soos ek bel jy nie op jou verjaardag nie, ek kom nie afsprake na nie, ek's kinder van jou. Weet, dan sê net, jy's nie meer my vriend nie. So skryf mense hulle partykeer ook hulle broers en susters af. Maar die vriendskapsbank wat daar bestaan tussen ouers en hulle kinders, is een wat omtrent nie leeg getrek kan word nie. Weet, ek het vriende wat se kinders aan hulle die wreedste goed doen. En hulle bly glo hulle, bly lief wees vir hulle. En ek het self kinders. Ek is, weet, jy is eintlik nie by jou denke hoe lief jy vir hulle is en wat jy vir hulle doen nie. En ek wil jy met iets daarvan verstaan dat dit is hoe lief God jou het. Daai liefde wat jy het is ietsie van wat hy het vir jou. En daarom was hy opgewonde toe hierdie ding uitbrei en nie net Abraham daarvan uit, maar Moses, en hy sê vir Moses, ek gaan my tentpele opslaan, daai twee ruimtes gaan nou meer oor mekaar gaan. En Moses sê, dis reg, en die volk sê, dis reg, ons sien kans, ons wil 'n pad met die stap. En dan sorg hy vir hulle deur manna en kwartels. En hoe meer opgewonde was hy gewees, toe hy vir hulle gesê, die Jesus kom, hy maak 'n aankondiging, die engele gaan, en sê, die Messias gaan kom. Hulle het verwag een Messias wat nou, weet, die Romeinse Ryk gaan verslaan. God se Messias was gekom het om die twee ruimtes weer by mekaar te sit. En wanneer hy gebore word, dan sing die engel die lied wat ons net nou gesing het. Wat sê daai lied? Eer aan God in die hoogste hemele en vrede weer op aarde vir die mense wat hom lief het. En dis daai blydskap wat God weer gevoer het. En Johannes skryf daarvan in 1 Johannes, hy sê in die begin was die woord daar, die woord was by God, nou dis Jesus, die Logos, en hy was self God, en in hom was daar lewe, en die lewe was die lig vir die mense, en nou skyn die lig in die duisternis, die lig het aarde toe gekom, en die duisternis kon dit nie uitdoof nie, en daai lig wil Jesus vir ons gegee, en dis die backdrop waarin jy, Stefan, gebore is, Inske, dis waar jy gebore is, in hierdie ruimte, en nou sê Paulus vir jou, dat in sy liefde moet jy weet, die Vader het vir jou bestem, hy het hierdie ding opgesit, hierdie mandorla, hierdie paradijsruimte, dat jy in die ruimte sy kind kan wees, een paradijskind, een paradijsmens kan wees, en jy moet dit vandag besef, en ek wil hiermee vandag hierdie ding besef, dat hy was opgewonde gewees, toe hy gehoor het, jou pa en ma het besluit om weer 'n baba te maak. Ja, het jy geweet, jy het nie net hier gekom nie, jou pa en ma het eendag gesit en gesê, ons het genoeg geld in die bank, en ons is nou nog, so dat ons nog viriel is, ons is nie oor 40 nie, en lus om ons lewe aan 'n baba af te wy, ons gaan nou probeer om 'n baba te maak. Jy is opgewonde daaroor, ek weet, ek was ook baie opgewonde daaroor. Dieselfde opgewonde het die Vader, toe hy gehoor het, hier gaan 'n klein nieltjie gemaakt word, en dan het ons al die name al gedink, ken nou nie geslag ongelukkig nie. So hierdie is die helix
Nebula, wat eintlik 'n sterrekonstellasie is. Hulle noem die Eye of God. Ek gebruik dit om te sê toe God gehoor het dat jy op pad is, het hy al begin dink aan jou. Hy het vir Jeremia gesê, Jeremia, voordat jy in jou ma se skoot gevorm is, het ek jou al geken en bedink, het ek geweet, hier kom jy, wat jou naam gaan wees en hoe jy gaan wees. En soos jy gegroei het daar in jou ma se baarmoeder, al kom jy van 'n proefpuis af, dis waar jy gaan groot word daar binne. Wat toevallig ook 'n sak is met water, dat jy lekker kan dryf. So kom so baie van die see, van bad en van stortuin, want is ons diepste voel ek weer, ek sê my ma se baarmoeder, wat dan net liefde, deernis en goedheid vir my is. En God sê, toe jy daar was, het ek ook 'n twinkel in my eye gehad, want hier kom dit nou. En die dag toe jy gebore is, en jou pa staan daar, en hy begin die mense bel, en hy sê, hier is my kind, toe het God ook 'n vreugde straal gestort, omdat jy heel daar uitgekom het, volmaak. Maak nie saak of jy seun of dogter was nie. Wat is die eerste ding wat hy toe met jou doen? Hy sê vir jou ouers, bring, dat ek die waterteken kan bring, dat ek hierdie ene kan doop. En wat sê hy by die doop? Jy is my eiendom. Hierdie kind wat hier lê, behoort nie net aan sy pa en ma nie, behoort ook aan my. Die hemel wat die God van die hemel, wat die hemel en die aarde gemaak het, hierdie enetjie behoort aan my. En hierdie enetjie moet weet, dat hy of sy sal altyd moet weet, dat hulle het vrye toegang tot die paradys, eendag en nou. Dis wat hy gesê het. En hy gee my Heilige Gees. Heb julle allemaal ons gedoop? Ons doop nou vanmiddag in Abu Dhabi nogal die sissie van hierdie sissie ken. So daarom sê Paulus, deel van hierdie seun, in vers 7, is die bloed van sy seun is ons verlos en is ons oortreding en vergewe kracht as die ryke genade van God. Sodat ons verlos kan wees van die mag van die bose wat vir Adam en Eva weggetrek het. Sodat ons kan leef in hierdie paradys. Dit is die eerste seëning wat vir jou gekry is. En ons antwoord daarop deur te sê, die kinders gaan opstaan en weer belydenis af lê. Ek hoor Vader dat ek die kind is, of dat U my Vader is, ek wil ook die kind wees. Ek wil ook soos U leef. Die vraag is, hoor jy dit vandag? Want is as jy dit kan verstaan, wanneer jy op jou gelukkigste sal wees. Want is dan dat jy sekerheid en sinvolheid gelyk het, om te weet ek het nou die paradys hier. Maar ook verstaan, dat as ek so leef, so radikaal anders, dan kom daai koninkryk van die hemel. En ons Vader wat in die hemel is, ons doen sy wil. Ons vriend Jesus wat die kerk regeer, ons doen sy wil. Hy sê die wat my lief het, sal my opdragte uitvoer. En dan is ons ook nie net vir onsself tot seën nie, want dis ook nie genoeg vir ons nie. Dan is hy ook vir ander mense tot seën. En dan alleen. Dan alleen. En dit is die eerste geskenk wat hy vir jou gegee het. Hy het vir ons hand uitgesteek om vir jou te sê, ek wil nie net jy moet sekerheid hê nie, jy moet sinvolheid in die lewe hê. En ek gee dit vir jou in hierdie ruimte, wat ons die paradys. Dis die eerste geskenk. En as ons net nou nog gaan gebruik, moet jy weet, jy sit aan hierdie tafel, jy eet die liggaam, en jy drink die bloed van Christus as 'n simbool van hierdie paradys waarin jy behoort, en dat God die Vader dit vir jou moes gee, dat jy 'n ander pad kan loop. En dis waar alles begin is by die tafel, en dan gaan jy uit en sê, maar ek gaan radikaal anders wees, en die res van die reeks gaan oor hoe leef mense op verskillende plekke anders. Jy hoef niks te doen nie, ons is vrygemaak om niks te doen nie, maar ons is geroep om alles te doen, en dis waar die challenge kom. So die tweede geskenk is die volgende: in Christus het die Heilige Gees waardeur God beloof is, julle as eiendom van God beseel. Jy sien, hy wil sê, al verstaan jy hierdie goed, kyk, die seël in 'n brief, was jy hom ingesit, en dan het hulle hom toegemaak, ons plak hom deesdae toe, maar hulle het nie gom gehad he, dan het hulle die brief toegevorm, dan het hulle waks op hom gesit, weet, kers was maar so rooi waks gewees, en dan het hulle hom geseel met die koningse seël, sy seelring gedruk, dan weet jy, hy kan nie oop gaan, die boodskap kan nie weggaan nie, en dis vir jou. En so is die Heilige Gees die seël van dit wat ek nou vir jou vertel het. En hy sê,
Ons moet hierdie gees in ons harte toelaat, want wat doen hy vir ons? Hoe beseel hy dit wat God gedoen het? Hy kom woon in ons harte. En dan maak hy ons harte se oë oop. Die Grieks is die kardios of talmos, kardiologie en of talmonogie. Dis waar al die woorde vandaan kom. Hy maak jou harte se oë oop om wat te sien. En waarna herinner te word aan drie goed. En Paulus skryf dit net hierna in vers 18 tot 20. Hy sê, sodat jy kan sien wat se hoop jou roeping inhou vir ander mense. Dat as jy soos Jesus is, dan gee jy vir ander mense 'n ander pad na sinvolheid en sekerheid. Vir ander mense, behalwe vir jou. Wat se heerlike erfenis jy nou al het. Jy kan nou al in jou huwelik hemel op aarde beleef. In jou werk, as jy dit reg sien. Saam met jou kinders, in die natuur. Nou al hemel op aarde beleef. Daai geregtigheid beleef. Jy kan nou al sien hoe troos jy ander mense as jy bereid is om saam met hulle te tree. Dis is wat Jesus sê. Dis die weg daarna. Ons het gesien hoe hy vir hom het gesê. En die derde belangrike ding wat hy doen, is hy sê, jy kan nou al besef, in die gees ontsluit daai krag in jou, en hy sê, is dieselfde krag wat Jesus uit die dood het opgewek het, om wat te doen? Om hierdie knaapie as hy op jou pad kom, of hierdie vroukie wat sy naam, haar naam ook al is, en wat sy gestalte slang gaan kom, jy kan sê, ek trap jou kop plat, jy kan my dan buiten in die haak skeer, maar jy gaan nie vir my verlei nie. Hy het ons alles gegee wat hy van ons vra. En dit kry ons die Heilige Gees in jou lewe toe te laat. En as jy vandag hoor wat hy gesê word, dan is die Gees klaar in jou aan die gang. As jy voel die dankbaarheid dat die Vader vir jou alles gegee het, dan begin die Gees in jou werk. Jy hoef nie om te val nie. Jy hoef nie hande op te steek nie. Jy kan al hy gedoen. Maar Paulus sê, daar is twee tekens dat jy die Gees het. Die een is dat jy Jesus sien as die Here. Die tweede een is dat jy glo dat hy opgestaan het. As hy nie opgestaan het, dit beteken nie die goed niks. Want dit is in sy opstanding wat hy vir ons hierdie paradys kom gee. Hy die hemel en die aarde met mekaar kom verbind, soos wat hy gesê het voordat hy die water en wijn verander. En dit is die ruimte waarin ek en jy leef. En dit is wat ander mense nie weet nie. So mag jy ook soos die bokke, die All Blacks vertrap, al is dit nie altyd maklik nie. Jy weet iets wat hulle nie weet nie. Sy gaan jou nou uitnooi om saam as 'n paradijskind hier te sit en die brood en die wijn te neem en ons kunskap te beleef, jou kunskap te beleef en ook te beleef hoe die gees hierdie brood en wijn in jou hande in 'n sekere sin simbole maak van hierdie koninkryk waarin ons leef.